Here, as ons vanoggend in hierdie pragtige kerkgebou saam is, dan is hier om U te loof en U te prys en U te aanbid. En soos hierdie pragtige lied sê, Here, waar daar liefde is, waar daar omgee is, is omdat U in ons midde is, want dit kom alles van U af. So Here, wil U hierdie hele erediens ook in U hand neem, in ons aanbidding, in ons saam nadink oor die woord en die toepassing van die woord, en dat U verheerlik word hier in ons midde. Baie, baie dankie vir die voorreg. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Liewe gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, die kragtige werking van die Heilige Gees. Ons tema is ek my broer se hoeder. Nou die van julle wat soos ek groot geword het met die ou 33-53 vertaling, onthou dalk die story van Kain en Abel, nie? En na die Genesis 3, nadat Kain nou vir Abel doodgeslaan het en al die broeder twis, en dan kom vra die Here mos nou vir Kain, waar is jou broer Abel? Dan sê, wat? Is ek my broer se hoeder? Is ek my broer se oppasser? En dan sê die Here mos vir hom, die bloed van jou broer, die grond, die bloed van Abel, roep van die aarde af uit. Hy is jou broer se hoeder. Dink aan die ander gedeelte, en ons gaan vandag daarby draai, ook van die barmhartige Samaritaan. Ons naaste is hulle wat jou pad kruis, wat nou bekende is, hoe vreemdeling is. So ons kan nie sê, nie is nie my verantwoordelikheid, nie. Dit is jou, nie. Dis ek om die Here ons gered het, nie. Dis ek om ons sy hande en voete is. Dis ek om ons nog nie oorgestap het, nie. Ons gaan net oorstap na die volgende lewe, as my en jou werk klaar is, hierso. So in daai sin, is ons ook, omdat ons navolgelinge van ons, van die almagtige God is, die drie enige God, Vader, Seun, Heilige Gees, sal jy dit ook weet, vooral in die Oud Testament, maar Nuwe Testament ook. In die Oud Testament is daar 'n paar verse wat sê, hoe God in besonder die God is, van die weeskind, die weduwee, en die vreemdeling. En daai een stukkie vir ons 'n bietjie moeilik, nie? Want die vreemdelinge maak vir ons nie altyd sin, nie. Maar God is hulle God. En omdat ons vir die Here dien, en deur sy gees nuut gemaak is, moet ons die hande en voete wees van die Here en dat daar navolg. Dan is die vraag hoe? Nou het ek daai logo op 'n ander manier met ander twee hande uitgebeeld. So is die lekker om te sê, ons hoef nie die werk te doen nie. Dit is altyd die Here se werk. Hy het ons eintlik nodig nie. Maar hy gebruik ons. Maar ons moet dit van God se genade en liefde, wie ook al oor jou pad kom, moet ons dit fasiliteer, as ek daai woord kan gebruik. Moet ons dit kan, laat dit kan gebeur. Nou ons teksgedeelte van vanoggend, Jesaja 58, is geskryf rondom hierdie tyd van 537 voor Christus, en die tyd na die volk nou teruggekom het uit ballingskap, en jy onthou dalk daai goed van sonnaskool daar, nê? Tempel is vernietig, en skielik hulle weggevoer, en alles waarna hulle geglo het, nou is gone, jy weet, nou moet hulle self weer sê, maar wat beteken dit om die mense van God te wees? Nou kom hulle terug uit ballingskap uit, 70 jaar later, maar hulle is arm, en hulle sukkel, en hulle probeer nou weer Jerusalem en hulle land opbou, maar hulle is so besig met hulle eie goed, dan bou hulle nie die tempel nie. So gaan lees weer die profeet Haggai, en Haggai gebruik die profeet om vir die volk te sê, ja, julle sorg net vir julle self, maar wat van my aanbidding, die tempel? Die probleem is, my vrou het altyd die uitdrukking gebruik, ons kan makkelijk in ons eie bubbles wees. Want dinge is rof daar buiten, nie. Ek moet 'n kos koop. Een van my uitdagings is nou, weet, my kinders is nou wel groot, maar hulle is nog in my sak. En skielik is daar een salaris minder in my huis. Nee? So ek is nog in een perfume uitfigure, hoe moet ek nog maak? So dit is moeilik, nee? Finansies is moeilik, en al die dinge wat gebeur, en is so makkelijk om te sê, nee, Jesse, die ander goed is te groot vir my, ek moet net vir my en myself sorg. En ek kritiseer nie, want ek sukkel ook daarmee, al is ek nou die dominee vir barmhartigheid. Jy onthou daai prentjie, en ek het nou nie 'n fotootjie daarvan op nie, van die drie apies, nee? Kan ek om in Engels sê, hear no evil, see no evil, speak no evil, net ek en myself. As jy die volgende prentjie wys, dan is het baie makkelijk om te midde van alles, vir mense eie self behoud, om amper of in 'n laar te kan bly, want is net te rof daar buiten. Ons is so kwaad vir die politiek, en vir wat ook al mense aanvang, dat jy net, jy weet, van baie van my vriende lees nie eers meer koerant nie, en ek het baie begrip al voor nie, want het werk my ook op, as ek van die volgende belaglikheid, dat die volgende belaglikheid lees. Want jy moet ergens wil jy aangaan.
Nou in die tyd van ons teks, hierdie, in die, ons gaan die verse nie lees, die eerste gedeelte van Jesaja 58 nie, maar vers 1 tot 5, het die volk gehoor wat die Here sê, nou probeer hulle die Here se goedheid verwerf, en hulle die vasdae gehad. As jy gaan lees daar, Jesaja 58 vers 1 tot 5, dan raas die Here met hulle en sê, ja, julle wil nou my goedheid hê, nou vas julle volg al die rituele so goed. Maar wat van hulle wat swaar kry? Dit gebeur baie maklik as 'n ou deur krisisse gaan, hè. En jy kan sien my grys hare, ek het ook al 'n paar keer om die blok geloop. Dat jy kan sê, Here, maar nou moet jy my help, want ons glo in hom. En my vrou vertel, voor sy nou nie meer kom praat nie, vertel sy hoe allerhande commitment sy in die Here gemaak het. As sy net kan gesond word, gaan sy dit en dit en dit doen. Nee, ons ken hy goed. Dit is verstaanbaar, kritiseer dit nie. Maar dis nie wat die Here in die eerste plek van ons wil hê nie. Hy wil hê ons moet toegewy aan hom wees. Hy wil hê ons moet hom aanbid. Hy wil hê ons moet sy hande en voete wees vir die mense wat hy oor jou pad stuur. Kom ek geef hulle 'n prentjie. Ek weet nie, ek het in my tienerjare was met die tyd van die Rambo flieks nie. Ek weet nie veel Rambo, Rambo 1, 2, 3, 4, 5, ek weet nie veel tot waar Rambo gegaan het nie. Ek dink Sylvester Stallone is nou te oud om nog met die ouens te beklei. Maar die Amerikaners kon nooit vrede maak dat hulle in Suid-Vietnam moes pad gee en eindelijk bloedneus van die Vietcong van die communiste gekry het nie. Maar op 29 April 1975, toe onttrek die Amerikaners finaal uit Saigon, Suid-Vietnam. En dis 'n foto van by een van die ambassade geboue, die ambassade kompleks van die Amerikaners, wat hulle mense oplaai. As jy kan sien, daar is baie mense wat in 'n helikopter wil klim, en daar is nie so baie plekkie. Daar het seker nog helikopters gekom, ek aanvaar so. Maar hulle vat hulle mense veilig weg na die Amerikaanse skepe wat daar net buiten die Saigon hawe lê, en hulle is veilig, maar die klomp wat achterbly, sorry vir julle. En die Vietcong het ingekom, as jy nou iets van die geskiedenis ken, en daar was 'n week of twee van absolute geweld, en mense is doodgemaak op die allervreeslikste wyse. So ek moet myself heeltyd sê, Here, laat ek nie so wees nie. Ek weet ek gaan hemel toe, want ek is die kind. Maar ek gaan nog nie nou hemel toe nie. Ek is nou hier. En ons is nie net hier om te wag om eendag hemel toe te gaan nie. Asseblief nie. Ons is hier om sy hande en voete te wees. Want dit gaan nie oor ons en ons veiligheid nie. Dit gaan oor wat vra die Here vir ons. Een vriend van my, nou Pieter, jy ken nou, ek sien nou vir Pieter vannig nie, daar sit jy, skies man, ek het wasem op my bril, Pieter. As jylle eendag verdoemde Jaco Strydom, denk ek, yes, ek weet nie veel allemaal die gehad het, jylle moet om rechtig kry. Jaco Strydom werk daar in die Moot in Pretoria. En hy werk met 'n gemeenskap van jong mense. Hy sê, as hulle uit die verbeteringsskole uitgeskop word, dan kom hulle na hom toe. Voor hulle tronk toe gaan, eers by hom, kyk of hy hulle kan. Hulle is 'n wonderlike bediening, die echo-bediening wat hulle het. Maar Jaco sê altyd, hulle het seker t-shirts wat hulle dra, moeilikheid is ons besigheid. Nou ek dink dit moet elke Christen se logo wees, nê? En daarmee wil ek nie swaar kry nie. Jy sê, ek wil ook gemaklik wees, nê? Ek het ook genoeg moeilikheid soos jy ook het. As jy daai ding begin verstaan, dis hoekom die Here ons hier geplaas het. Of ken julle die ander uitdrukking, waar steek jy 'n liggie aan? Waar daar baie lig is, of waar daar donker is? Dis nou obvious, waar daar donker is. Ons is nie om te wag om enig hemel toe te gaan nie. Ons is hier om in hierdie wêreld, waar die Here ons geplaas het te wees. Dis 'n prentjie van 'n meisie, van Manila in die Filippyne, en hulle rubbishdamp daar, groot vullis plek van die stad Manila, noem hulle Smoky Mountain. En is al die, soos die goeders ontbind, al die vullis, nee, en dan metaan, gas en al die goed, is baie ongezond om daar te leef. Jy weet, en dan kom die goeders op, die grond smoke die hele tyd, terrible. Maar ergens ek die prentjie gekry van die meisie. Jy weet, op die ou, prachtige rooi bank. Sy is daar, sy kan nie weggaan nie. Maar sy, ek dink nou maar die Engels sê, is kies daarvoor, embrace. Dis waar ek is. En sy maak die beste hiervan. So dis waarvoor die Here ons geroep het, om nie om te wag, om in 'n babbel te wees, of om te wag om enig hemel toe te gaan nie, of net vir myself te kyk nie, nie om te onttrek uit die wêreld nie, maar om hier, in hierdie wêreld, in vir julle context is het Kroonstad, en waar julle ook al beweeg, my context is Bloemfontein, en nou so 'n bietjie verantwoordelikheid in die Vrystaat. Wat wil die Here van ons sê? Wat beteken dit vir my om dit te embrace?
My dogter ry fiets in Europa en laas vir die afgelope sy is nou in Spanje, maar die afgelope 2 jaar was sy in Switserland. En sy sê vir my die sy daar kom, "Papa, jy gaan nie Dit gaan nie vir jou lekker hier wees nie, want hier is nie arme mense nie. Hier is nie ouens wat by die verkeersligte staan nie. Jy weet, ek het nooit gaan kuier, ek het die geld om in Switserland toe te gaan nie. Maar iets daarvan, hè. Nou sê ek nie ons situasie is okay nie. Ek sê dit is waar die Here ons geplaas het. Kom ons lees ons teks. As jy gaan, ek gaan die teks op die bord hê, dan kan jy saam met my volg en jy sal oom, jy sal omdruk so ek verder lees, nê. Kom ek maak net my Bybel ook oop, dis tog goed om dit te doen. Jesaja 58 En ons gaan daar saam lees vanaf vers 6 af. En ek lees uit die 83 vertaling. Is die vas wat ek wil hê, nie dit nie. Om die wat onregverdig gevange gehou word te bevry. Om die juk wat op mense druk af te haal. Om verdruktes vry te maak. Om elke juk te breek. Is dit nie dat jy vir die wat honger is van jou brood gee nie. Dat jy aan die armes en die dakloses 'n blyplek gee nie. Dat wanneer jy iemand sonder klere sien, jy vir hom klere gee nie. Dat jy jou medemens nie aan sy lot oorlaat nie. Dan sal die lig vir jou deurbreek soos die rooi dag. Jy sal gou herstel en hy wat jou red sal voor jou uitgaan. Die mag van die Here sal agter jou aankom. En dan sal jy roep en die Here sal antwoord. Jy sal om hulp roep en hy sal sê, "Hier is ek." As jy sorg dat mense nie meer by jou verdruk word nie, nie meer gedreig en vals beskuldig word nie. As jy jou wy aan die wat honger het, as jy voorsien in die behoeftes van die wat in nood is, sal die lig vir jou skyn wanneer dit donker is. Sal wat vir jou nag is word soos die helder middag. Die Here sal jou altyd deurlei. Selfs in die donker streke sal hy jou in jou behoeftes voorsien. Hy sal jou sterk maak. Jy sal wees soos 'n tuin met volop water, soos 'n fontein waarvan die water nie opdroog nie. Jou mense sal die ou pynhope herbou, die fondamente herstel wat al geslagte lank bestaan. Jy sal bekend staan as 'n volk wat sy afgebreekte mure herbou, wat sy strate herstel, sodat daar weer mense kan woon. Hoor die woord van die Here. So jy sien, ek het nou 'n paar gedeeltes in kleur gemerk. So kom ons praat eers oor die blou gedeeltes. En die blou gaan alles oor bevry. Want dit gaan nie net oor mense wat nie kos het, hulle het nie kos nie. Dit gaan oor baie meer. Dit gaan oor die Here, nê? Om mense vry te maak. Om die druk van mense af te haal. Vers 7 praat van, jy moenie jou medemens aan sy eie lot oorlaat nie. En jy moenie mense verdruk en dreig en vals beskuldig nie, of daai mense, alles wat swaar kry, gaan nie net oor kos nie, daarom doen barmhartigheid in die Vrystaat ook geregtigheid, soos met vrede prosesse wat ek nog niks van gesê het nie, en soos om op 'n manier by die verkiesing te sê, ons kyk wat gebeur, en ons is die getuies wat van wat gebeur of nie gebeur nie. Probleem is, dit raak partykeer te veel nie. Ek weet nie van jou verhaal nie, en ek vermoed baie van julle sal dit ook al vertel, het sy familie of mense wat kom aanklop by jou deur of by die verkeerslig staan, ek vermoed julle het ook armes in die verkeersligte, julle is nie soos my dogter in Switserland gewees nie, nee, daar is armes hier by julle ook, nee, is hier ook laterand, moedeloos, nee, wat moet jy doen, en as jy nie vir hom gee nie, as hy kwaad vir jou, of hy vloek jou selfs, dit maak het verskriklik moeilik, maar weet jy wat, ek die woord van die Here verstaan, en wat ek vir jou ook wil deel, druk het vir jou knopje, as hy, die Here sê nie, ons moet verantwoordelikheid vir mense vat nie. Een van die, wat is die Afrikaanse woord, die Engels sê tagline, een van die leesers by Torings van Hoop sê ons, ons herinner mense, dat God nie van hulle vergeet het nie. Maar ons hanteer niemand as 'n slagoffer nie. Want ek het ergens geleer op my pad nie, as mense aan hulle self as 'n slagoffer dink, dan kan die Here lokkie help nie. Dan gaan dit nooit genoeg wees nie. Nou daarmee kritiseer ek nie, dat daar redes is wat mense so in 'n put val, en in 'n slagoffersmentaliteit dit, en die sware so erg, en ek werk met hulle, maar ek is nie Jesus nie, en net soos jy nie, ons is maar net sy hande en voete. So belangrik, ons moet nie meer verantwoordelikheid vat, as wat die Here van ons vra nie, die Here vra van jou, om daar te wees, om saam met mense te reis, want dis altyd Godse werk.
vertel gou vir julle 'n mooi storie, Jesus, ek gaan dit gou inbring. Julle meeste van julle weet dalk wie is professor Stefan Joubert, nê? Van Ekerk. Ek het ou ergens 'n preek van hom gehoor en dat hy as professor die Nuwe Testament die teks kan rek en ek het ook nog maar so doen. En hy gebruik hy gedeelte in Lukas 19, Palmsondag, wat Jesus nou in Jerusalem inkom. En dan waai die ouens die palmtakke mos en gooi die klere en sê, Hosanna vir die seun van Dawid. En dan sê die fariseers, hulle moet stil bly, ons gaan in die moeilikheid kom. En dan sê Jesus, as hulle stil bly, sal die klippe uitroep. En Stefan se hele preek was gewees, dat die Here kan klippe gebruik. Hy hoef nie ons te gebruik nie. Maar hy kies om ons te gebruik. Want hy wil juis, want hy is besig met ons. So kom ek sê dit op 'n ander manier. Dit wat jy doen, waar jy ook al help en betrokke is, waar die Here jou lei, dis altyd die Here se werk. Maar dit gaan meer as die ander mense. Dit gaan oor wat gebeur binne jou. As jong student by Bloemfontein, waar ek ook my teologie studeer het, was ons studenteleraar, Dr. Vicky Leroux, nie familie van my nie. En ek het 'n studentesendingspan in die tye wat ek daar was, die eerste klompie jare, jaarliks na Swaziland, Kangwane gevat, waar ons gaan evangelisasie doen het. En gaan help die gemeente om kerke te bou. En dan kom ek na die tyd terug met so lekker verslag, dan voel ek so trots, dis wat ons vir die Here gedoen het. En ek onthou, Dr. Vicky het meer as een keer vir my gesê, Delaar is prachtig, maar hy is meer geïnteresseerd wat het met ons gebeur, wat baie uittrek was. Jy sien, die Here is met ons besig, so die bevryding gaan nie net oor ander mense nie. Dis nie ek wat ander mense red nie, ek en jy is die Messias nie. Maar hy laat ons deel wees daarvan, want dis altyd God se werk. En as ons het nie gaan opstaan en sê wat ons moet doen nie, die Here gaan nie verleef wees nie, maar jy mis uit. Jy mis uit om groei in jou lewe te hê, en groei is mos nie maklik nie. Die van julle wat in julle tienerjare ook soos ek was, maar ek was baie gou, baie lank gewees as kind, jong reus gewees op laerskool. Maar dan groei jou bene so vinnig, dat jy die groeipyne, nê? Van julle dit ook gehad. So groei is moeilik. En veral daar by ons, nê? Jy het een oomblik in toorings van hoop, en prys hulle saam deur ons klap hande en dans, en die volgende oomblik is hulle kwaad, en vloek hulle my in die naam van die Here. Jesus, rop, dit is nie lekker nie, nê? Dit is my reis, nie joune nie. So groei is nooit maklik nie. Maar ons moet groei. En soos alle mense wat swaak vir die Here belangrik is, is wat in jou lewe gebeur, en jou reis, en jou, kan ek 'n favorite versie vir my gou aanhaal, Galasiërs 4:19, hoor nou hierso nie. Kyk, Paulus, weet ons was nooit getroud nie. En daarby was hy 'n man ook nog. So skuis dames vir die versie nou nie. Maar ons mans weet nie wat het is om kinders in die wêreld te bring nie. Ons het nie 'n idee nie, hoe seer het is nie. Nou sê Paulus, Galasiërs 4:19. Ek verkeer opnuut weer in swangerskappyne. Dan smaal die vrouens so. Jy weet nie of wat jy praat die Paulus. Ek verkeer opnuut weer in swangerskappyne totdat Christus in julle gestalte vind. Jy sien, dit gaan oor ons ook nodig om te groei en bevry te word van klomp goeters in ons koppe, en daarom moet ons hande vuil maak. En ons kan nie alles doen nie. Kyk nou in my werk die afgelope 16 jaar, as ek nie dominee van die gemeente nie, en ek het nou hierdie sinode werk ook, maar ek doen arbeidsbediening ook, so baie oggende 7 uur is ek al by fabrieke en bid saam met mense. So ek staan met my een voet in die predikant wêreld en die ander voet in die wêreld van die industrie. En ek sê, Pieter, hopelik jy beter as ek, maar ek het mense moeg gemaak toe ek net 'n gemeente dominee was nie. Julle kan iets in my temperament sien. En ek is baie skaam daaroor. Want jy kan nie alles doen nie. Pieter en ander studente en van julle studentegroepe wat al by ons was, by ons kom, dan sê ek stel mense bloot, en dit moet soos velcro wees. Jy ken velcro, nê? As jy hom trek, hy klou mos. So wat klou in jou gees? Wat wil die Here spesifiek van jou hê? Waar jy sy hande en voete kan wees. Wat hy weet gaan goed wees om Christus in jou te laat gestalte vind. So asseblief, jy moet nie meer doen nie. Maar jy moet doen dit wat die Here oor jou pad bring as individu, as gesin, as gemeente, as kerk van die Here. Maar maak jou hande vuil. Plaas jou daar waar die Here met jou kom besig wees. Volgende skyfie, Pieter, jy sal dalk hierdie prentjie onthou. Hy kom al jare saam met my. Dis 'n houtsneewerk
wat die Duitser Fritz Eichenberg in 1953 gemaakt het, nou, sê dis alweer die Tweede Wereldoorlog het in 1945 moest nog geëindig, maar Europa was stikkend geskiet van bomme. En Fritz Eichenberg, die Duitser, het toe hierdie houtsneewerk gemaakt van die mense wat so in opperste armoede na die oorlog in Europa is, in die kosttoue staan. En die Engelse naam van die houtsneewerk is Christ of the Breadlines. So jy kan sien die middelste figuur is bedoel om nou Jesus te wees. Maar wat vir my amazing is, van wonderlik is van die prent, nie, Jesus sort nie al die probleme uit nie, maar hy is daar. En dit het my werk as dominee en ook wat ek nou die laaste 16 jaar doen, geweldig bevryding gebring. Ek hoef nie antwoorde vir alles te hê nie. En partykeer dink ons, ons moet vir allemaal oplossings hê, vir al ons mans, nie. 30 jaar se getroude lewe het my vrou of my gereeld besef, moenie van my antwoorde probeer oplossings gee nie, luister net na my, nie. Ek weet nie mans of jy dit al geleer het nie. So klomp goed is ook waar die Here jou gebruik. Jy hoef nie slim te wees nie. Jy hoef nie al in great schemes en planne te hê nie. Jy moet net daar wees. Want dis wat Jesus is. In situasies. Volgende prentjie. Barmhartige Samaritaan. Dis wat die, waarmee ons begin het. As die Samaritaan stop, jylle ken die verhaal, ek gaan hom nie weer vertel nie, dan reageer hy op die nood. En hy sê nie, dis iemand wat soos ek is en daarom stop ek, want jylle onthou ons, die ander drie jode, die priester en die leviet, of die ander twee, hulle loop verby. Maar die Samaritaan stop, wat as haat is in die twee groepe mos gewees, jylle ken die gelykenis. En hy stop daar. En hy maak een koneksie. En hy loop die extra mile. Nou sê ek weer, moet nou nie verkeerd hoor nie, ek sê nie, jy moet nou jou sakke leeg maak en vir allemaal gee nie. Maar jy moet dit doen, wat die Here vir jou kom wys, op jou reis. Het jy nie nodig nie, vir relax daar oor, maar hy wil jou gebruik. Wat nood, wat ook oor jou pad kom. Een van my favorite christene van die verlede, moeder Teresa is nou lang al by die Here Jesus in die hemel. Maar sy daar was met die armes in Calcutta gewerk het, het sy gesê, as hy uitgaan en mense in die gutters gaan optel, sy na sisters, dan sien sy Jesus. Hy doen het vir Jesus. Ek moet vir jou sê, by toerings van hoop, help het ons baie, want die blikskorrels is nie altyd dankbaar as ons hulle help nie. Ek noem maar vir jou sê. Nee, en jy het ook al beleef. Maar ek doen het vir Jesus. En ek probeer het dik velle as hulle my vloek. Maar jy weet, is lekker as iemand vir jou dankie sê, natuurlijk man, wonderlik. Treasure dit, maar jy doen dit vir Jesus, want jy kan die verantwoordelikheid vat vir die seer wat in ouwens is, wat hulle byt en klap en tekeer gaan na jou, jy kan dit nie oplos nie, ek sê baie keer as ek by plekke kom, toe ek een jong dominee was, was ek baie slim, dan moet ek ouwe is, ek nie meer slim nie, ek weet dit nie meer nie, ek doe maar net wat ek kan doen, wat ek moet doen, want het gaan oor die liefde van Christus, en ek het hierdie prentjie specifiek gekies, gebruik om baie, want die liefde van Jesus is my soos een brand. Is een kracht wat loop. En hy wil dier jou loop. En hy loop dier jou. Ek wil nie kom aanmoedig. Ek wil nie vir jou om skuldig laat voel nie. Ek wil nie vir jou klop nie goed gee wat jy nou moet gaan doen nie. Maar hy loop dier jou. Omdat jy Godse kind is. Die beeld van die dooie see in die see van Galilea. Partykeer sal mense sê, maar ek weet nie wat om te doen nie. Of ek ken nie die Bybel goed genoeg nie. Of ek kan nie praat nie. En allerlei goed is mos nou waar. Maar in Israel, het jy in die onderpunt het jy die dooie see, gaan net gauw een keer aan, dan gaan jy weer terug. Die see van Galilea, okay, in die noorde, gaan weer terug. Dat is dooie see. Kijk, die dooie see loop die water, die Jordaanrivier loop moest nou daar in. En hy is so 200 of wat meter onder seevlak, en hy is baie warm daar. En alles verdamp, maar hy is dood. Ek lees nou die dag ergens, dat hy het organismes gekry wat wel in die water leef. So hy is nie heeltemal dood nie. Maar daar is nie plante en visse en goeders nie. Want hy is dood. Maar die goed loop hy uit die. En ergens het ek die beeld gekry, dat die Here kom geen klom goed vir ons, maar as jy dit vir jouself gaan hou, dan keer jy groei in jou eie lewe. Jy gaan nog steeds Godse kind wees, hy gaan jou nie die hemel uitskop nie, maar jy mis geleenthede om te groei. Wat het vir die Here in jou lewe wil doen, versus die see van Galilea, die water kom van die Hermonberg af in daar van Sirië, sneeuw, hy loop in, en dit is een prachtige omgeving, ek was daar gewees, klompe jare terug, as student, Jesus en sy disciples het al vis gevang, nee, julle ken ons nou die stories, maar het lyk nog net so mooi vandag, want daar is ingaan en uitgaan, en
ergens wat die van julle wat in onderwys of teaching of onderrig al is, jy weet as jy vir iemand iets moet leer, dan slaan dit terug na jou. So tong in die kies nie, geheim wat ons dominees nie vir lidmate sê nie, as ons preek, dan preek ons eindelijk vir onsself. Want die woord slaan die hele tyd terug. En dis wat die Heere wil hê. Dit bietjie baie wat jy het, sê hier is ek Heere, so dat in ons tekst, dat mense kan vry word. Terug by ons tekst, jy het onthou, daar was goed in blauw gemerk, en dan is baie goed in rooi gemerk, gaan lees het weer. En word wonderlik beskryf, en allemaal word vry, en jy word vry. Dan word daar die beeld gebruik van 'n tuin. Lig, nag wat na dag verander, en 'n bewussyn van Godse teenwoordigheid, Godse leiding, wat ewer my situasie ook al mag wees. So dan is die vraag wat ons mekaar vanoggend moet vra van die woord. Wat kom wys die Here vir jou? As dit 'n bevestiging is, dat jy dalk wil moedeloos raak van die goeders wat jy probeer doen vir ander mense help, en die Here kom versterk jou vanoggend, dan sê ek, wonderlik. As dalk 'n ding is waar jy wonder, wat jy dalk as individu of gesin of julle as gemeente al, dalk vir die Here ons dit hê, ons moet doen, maar ons weet nie hoe nie, dan is dit miskien nou die woord vir jou. Ek is met oortuiging, wanneer die woord van die Here in die erediens gedeel word, het hy vir ons elkeen 'n woord. So mag jy, as ons nou die diens afsluit, mag jy vir jouself vra, wat het jy vanoggend gehoor? Wat kom sê die Here vir jou? En Here, help my om te gaan doen, om jou hande en voete te gaan wees, waar jy my geplaas het, Here. Amen.